Falls. So jou broer, Mr. Lucky Benji. Hy het gedink dat hy die keer ook lekker lucky gaan wees. He? Nogal net jy en hy. Alleen die plek verlaat. Julle twee saam alleen in die wereld met die wereld so klomp geld nogal. Geld wat aan Byron behoort. Fok al van julle nie man, dis nie julle geld het hy nie man. Huh? So ek gaan nou vir jou een keer vra. Waar is die uitgevrede broer van jou? Sy nie nou antwoord hy. Gaat jy langzaam in die lijk in hy gat. The choice is yours between life and death. So praat ek, luister sy. Luister, ek weet julle ding seker, ek weet waar hy is, maar ek weet self waar hy is, sy. Hy is al vanoggend vroeg weg nadat 'n paar ouens ons deur kom afklop het. Jy moet jy saam my kom watte geselsie man, waar is jou broer? Ek sê dan vir jou, ek weet waar hy is, sy. Dag nie. En toe met wie die kamer oor die foon gepraat? Ek het gemaak asof het een van die dokters is by die hospitaal wat my bel om te sê dat my pa dronk bestuur het en toe in 'n ongeluk beland het. Jy sê eendag nie? Obviously nie, maar ek moes so dringend laat klink dat ek dadelijk by die hospitaal moet uitkom. Damn, is daai nie bietjie te dangerous om oor te lieg nie? Glo my, op daai oomblik was dit al waaraan ek kon dink. En kyk nou net nog as waar sit die hospitaal? Precies, dokter Nolan. En sê vir dokter wat een gedeelte van die liggaam gee die meeste probleme. Dokter, ek weet nie wat het is nie, maar my lippe is deesdae permanent droog en nodig net die nodige medikasie om dit nat en gesond te hou ten alle tye. En dokter weet precies wat die medikasie om vir jou te gee. Bly gou stil. Het sy nou daai gehoor? Ja, Git, maar dit baie ver van ons verklink. Moe nie stil sê, dokter is hier vir jou. Om eerlik te wees, ek voel hier nou mee syfie, dokter. Ja, man, is die kind net 'n dier of iets? En, wat as dit iemand is wie sy lewe in gevaar is? Wel, as dit so is, wat kan ons doen? Ons kan probeer om te help, dis al wat ons kan doen. Moe nie vir my sê, jy is ook 'n papnekkie. Nee, wie ek, papnek, nooit. Precies, nou kom ons gaan kyk. Jy
jy, lyk ek vir jou 'n nosel, hè? Dan jy my kop of op my gefroete nosel geskryf wat jy. Jy is jou lucky toy. Yes, Myron. Oh, wie is dit? Wie is dit? Uncle John? Nee, ek weet nie. Nogal maak hom nie daar. Hoekom moet ek gaan? Ek maak al reeds vir jou wakker. Ja, en dan bly nie nie. Nog maar nou bly ek hier. Enige dotje sê jy bly hier. Man, het gaan nie nou oor wie hier bly nie. Van hierdie moment af bly ons auto hier. En onthou, my het gesê ons auto moet naar die huis kyk. Nee, net het ek vir jou gesê jy moet naar die huis kyk. Ek kryp maar net weg hier. Ja, maar dit maak nie nou saakie. En nou, gaan loop maar goed met hier. As jy seker? Onzeker. Wat? Man, geen net pad. Uncle John! Uncle John! Owe, kan ek help? Ek loop nou al amper een uur al hier aan die buitenkant, man. Wat kan Annie aan die binnenkant, ha? Wat kan Annie binnen... Wacht. Slaap die mensen nog of wat? En wie is dit? Ek denk ek sien een wat hy vraag vir Jelle moet vragen. Wie is Jelle? Woi, wat sê jy? Ek bedoel, elke naam kennis. Rico is die naam. En zij is? Nee, niemand. Kan maar net weer. Okay. En wie is jy? Ek is die toekomstige man van die vrou wat hy bly. Wat se vrou? Mandy. Mandy, my nuggie. Jou wat? Jou nuggie. Ja, my nuggie. Om toekomstige vrou. Glo my, dis van my ook iets nie die. En hoe voel onkel jy haar oor? Wie is onkel jy? Mandy se pa. My oom. Onkel John. Oh, nou, hy is seker al uit in die tyd. Hy is by die hospitaal. Wacht. Wat maak onkel jy by die hospitaal? Dronk bestuur. Wacht, ek het dan nie eens geweet onkel jy kan bestuur. Tisom, was ek al so lang glaas hier in Smoorfontein. Wanneer laat was hy dan nie? Van is die eerste keer wat ek nou vir jou sien. En ek neem aan, jy kom keier net vir die dag? Ah nee, vir die week. Waarom heen die hulle is hulle hier so of... Ja, wat die snaakse was van alles, ne? As jou pa was met bysterij voor die Chinese vroukie wat ons moest bedien. En volgens hom proef die advokaat op hierdie regie. En hoe meer ek in die vrou vir hom verbeel verduidelik dat dit nie advokaat op hier is, hoe meer proef hy om seker te maak hier. Ek in die vrou het so geskater lag. Dat sy met my gans Chinese gepraat. Sjaie, ek het hem so jammer gekryf voor je toch. En ek vraag is een hele lepel vol wasabi. Van die weer wat de sushi die cherry. En boonop, as die mens sy kos ook die reg gekookie. Van die vis is nog rauw volgens om my.
Hoe meer ek sê, is die sushi, hoe meer sê vir my, jy moet sush! Net om sy punt te bring, dat die advokadopere so sleg was, jylle. Nou, hoekom gaan mami jylle die eerste plek na die Chinese restaurant toe? Jou pa het ons gevoel, hy wil bykie romantisch wees. Op Valentine's Day, dier nie, om so bykie van my te spoil. Die ouwe is een recht, dit is rechte gentleman, ne? Oeh, ja, nee, hy was een rechte gentleman. Die ouwe man, kom nie met die lachie, ne? Nee, nee, ja, precies. Sy beers het ook geskater van die lach, vooral op Fortnite's. Want ons moet so bykie gaan eet, eet, daar by Gary's Fischery. Sien jy, die foto, die eindste foto, was gevat daar by Gary's Fischery. Dieselfde plek wat jou pa my gevra het om te trou. By die visseries? Ja, wat is aan vou daarmee? O nee, dan was my pa gladies oor tjaming hier. Dat is drees by hy selfe visseries, wat dinge van my beginne visje raak het, hoe meer ons daar gaan eet het ons. Hoe bedoel mami dan nou? Jou pa het ons gevoel, hy is sjaak as jy so gesig is. Hy voel ons, hy kan soms swem dier die skool visse, maar hy omself was hier geskool genoeg om te kan oppas vir die grate wat sy met die vis kom wat hy mee getrou het. Mami, ek is nou los. Dit is precies wat jou pa nou is, los wat oude truis. Ek het met sy skelmpie getruis daar op sy foon, en dat ek in een vieslike boodskap gekry daar op Mixit. En aan boon op het ek hulle gevang dead end, daar in die parking van McDonald's. En hy vat mami na visserie toe. Precies. Maar hulle kan dankie sê vir die Here die dag. Want ek het my mos die vorige sondag bekeer. En anders klap ek die hele parking om. Mami, onthou mami nog die foto. Ek en pa en mami met Danny met die kerkse toer daar in Hartenbos. John, my kind. As jy moet weet hoe na en mami sy hart hierdie plek is. Ja, maar wat met sister Megan gebeur het die naweek, was nog meer hartseer. Ek is jaal geskok. Ek voel eindelijk sleg vir haar paarte, want wie doen sikke goed op een foon? En boonop is sister Megan die jeugleier. Nou verstaan jy, hoe embarrassed sy moes gewees het daar die oomlik. Ja, maar ek geloof dat dit een stoute foutkie. Dit is net een stoute foutkie. Dit maak vir my so lekker sin nie. Wat maak jy so mooi sin nie? Hoe kom die foto's in die eerste plek in die slideshow as dit nie gedownload was nie? Nee, nou maak jy met die mekaar. Nee, vies man, wat sal sy nou sikke vieslike goede wil download en het deel maak van haar slideshow as presentation aan die gemeente van die kerk nogal? Hee, goed om met die snaakse captions van XXX, sensation penetration. Mami sal verbaas wees, hoe sekere kerkmense so diep soos die put van die hel is. Gepraat van diep, waar kreeg die stiefbroekie so diep weg? Ek het hom nog by die reunion gesien. John, jou broer is mis heel dag weg. Waar hy homself of vind, weet die vader alleen. Kijkie, as jy klaar is met jou koffie, ne, dan gesik jy jou sak daar in die achterkamer neer. Ne. Ja, wees het! Hallo, Mandy. Rico. Mandy? En wie is jy, as ek my vraag? Ek is Mandy, sa. Collega. Wat bedoel ek, collega? Man, wat nou is dat die belangrikie? Wat nou belangrik is, is dat iemand sy lewe dalk in gevaar kan wees. En boonop is my neef nog ontydig oor. Surprise! En ek neem aan dat ek nou veronderstel is om surprise te wees. En ek neem aan, sy toevallig in jou collega by die hospitaal ingeloop. En toevallig sa my stoel gebring. En uitasem. Like something is fishy. Man, there's nothing fishy going on here. Wat bedoel jy nou, Lief? Lief? Wat? Wat hy eintlik probeer sê is Liefanika. Dis sy sister se naam. En die vader weet alleen hoekom hy my dit noem. Kan jy asseblief nou net stil bly? Stil bly vir wat? Is jy bang om jy voor te sê al in die familie? Ja, ja, Mandy. Stil voor die man en ons. Ouwe, ek sal myself wel lyks om te weet wie is hy. Ons luister. Man, luister allemaal nou net vir my mooi.
wat ook al julle dink is besig om hier te gebeur, is nie wat dit is nie. Ons was in die bos. Bo, in die bos nogal. En wat het julle in die bos gemaak? Ja, van wanneer af loop jy ook in die bos, Roan? Ons is so 'n bietjie tyd gespend in die bos. Hoi, Brendan. Dink is tyd vir die bro om te leen verduidelik. Ek wag, Mandy. Verduidelik. Wat hy probeer verduidelik was, is dat ons tyd gevat het om te loop luister wat ons in die bos gehoor het, nadat ons in die pad verby die bos geloop het. Eindelijk was ons in die bos vir een navenvee en het ons... Nolan, shut up! Oh, Nolan! So dis die Nolan wie sy WhatsApp, sy so clear jagekeer. Oh, so dis die boyfriend. Maar Mandy, kan ek om my sakke in die kamer gaan neer? Rico, shut up! Vandag is die heel los. So ek neem aan, sy het gelieg. En toe gebruik jou pa sy excuse. Brendan, kan ons asseblief later hier oor praat? Nie nou nie. En ek het vir jou gesê, jy kan nie saamkom nie. Moes ek met jou boyfriend gaan, ek jyfies? Kijkie, ek dink jy moet jou bagel. Hey, maak me, laat ek my bagel, man. Mannetje, like my, dis lekker handig gaat jy net. Benji, hou net op. Want ons al twee weet, jy is ook maar op genade hier. Ek is ook maar net aan gas hier. Rico, asseblief, ek het nie nou tyd vir jou nie, dalk later. Ons kan nie nou staan in vergadering hou oor my liefdeslewe, terwyl iemand anders se lewe alreeds in gevaar is, en die ander een word alreeds begrawe in die bos nie. Begrawe? Ja, dis die rede hoekom ek so uit asem was toe ons twee hier aangekom het. Die een meisie se kop is al toegedraai asof hulle haar ook gaan doodmaak. Wat se meisie? Hierso. Sy lykie, jy is bekend hee, maar ek het probeer om 'n foto te vat, en dis toe die ou met die kappie op my sien die foto vat. Die liefde kom nie altyd voor soos wat mense voorgee nie, want iewers in die donker word die kat beknyp, en die uitkoms daarvan eindig altyd op in 'n ramp. Get to Forbes.